Goeiedag, good day, fellow South Africans and citizens of the world. Now, I'm just letting you know that on Tuesday night at 8 p.m. Johannesburg time, I have a couple of very, very important guests who will be joining me. And they're both from the Boere Afrikaans Volksraad. There's Tiaan Turon. And there is Johan van der Merwe. Now, what I'm going to attach to this video is a recent video that's been released by Boere Media, and there you'll get to meet Tiaan. Just to give you a bit of a background, Tiaan is very knowledgeable with regards to the history of South Africa, as well as the current political landscape. He is part of the Volksraad. So we got two very, very interesting people to have a chat to. And of course, you can ask questions in the side chat. And the sort of things we're going to be talking about are the current political landscape of South Africa, and especially the current political landscape as it pertains to the Afrikaans or Boer people. And things like the challenges of the Afrikaans Boer people are facing, in particular, the idea of identity and unity. Other aspects are going to be like the reality regarding the process of self-determination and possible disruptive events impacting the future of the Boer and the Afrikaner people in South Africa. So there are a whole lot of other things we're going to be talking about, but please put this in your diary. Tuesday, 8 p.m. Johannesburg time, I'm having a frank and open discussion with Tiaan and Johan. All right, guys, please remember to subscribe to be kept informed. Ring the bell for updates. Please like this video. And for all my South African friends and subscribers and people around the world as well, please be safe. Bye for now. Syne bale voer wat vandag aan boere in die droogte geteisterde Sutherland distrik oorhandig sou word, is in 'n brand vernietig. Suid-Afrika brand. As jy die sosiale media aansit, as jy die koerante lees, as jy die TV aanskakel, oor die radio, waar jy kom met wie jy praat, hoor jy net Suid-Afrika brand. Vragmotors brand, geboue brand, winkels brand, strate brand. Maar vanoggend is daar 'n swaar ding op my gemoed. Suid-Afrika dra nou al deeglik kennis van die bittere droogte waarin boere vasgevang sit reg deur Suid-Afrika, maar meer spesifiek in die Noord-Kaap, groot dele van die Wes-Kaap, groot dele van die Oos-Kaap. En oor 'n baie lang tydperk is noodhulplenigingsorganisasies besig om op allerlei maniere boere te ondersteun en by te staan met voerskenkings. Ook humanitêre hulp, groot bedrae kontant wat geïn word op 'n groot skaal van Suid-Afrikaners reg oor die spektrum, vanuit dorpe en stede, ja, selfs mense van oorsee wat bydra om te help, om fondse te in en middele te in, om hierdie boere wat vasgevang sit in hierdie wurggreep van droogte, 'n ekologiese ramp, wat afstuur op 'n sosio-maatskaplike ramp, om hulle te probeer help en hulle nood te verlig. Laasnag het, wat moet ons hulle noem, kwaaddoeners, het goed gedink om groot hoeveelhede voer, wat vir die boere van Sutherland en omgewing ingesamel is en aangery is deur hulplenigingsorganisasies en gestoor is by die skouterrein op Sutherland, om daardie voer brand te steek. Nou al hierdie brande wat so brand, het 'n geweldige negatiewe impak op die lewens van mense. Maar hier het ons nou al te doen met 'n negatiewe impak, nie net op die lewens van mense nie, maar ook nou al op die lewens van diere. Hierdie voer was bestem om verhongerde en vermaarde diere te voed. Daar is nie meer in die veld veiding nie. Daar is nie meer natuurlike veiding nie. Boere het nie meer geld om voer te koop nie. En hierdie voer was bestem om hierdie diere op hulle bene te hou. Om vanoggend 'n honger skaapooi met 'n lammetjie te voed. Wat vir vandag nêrens anders gaan kos kry, behalwe die kos wat haar baas vir haar in 'n voerbak gaan uitgooi nie. Daai voer is nou uitgebrand. Omdat kwaaddoeners dit goed gedink het, om voer uit te brand, wat bestem is vir diere, en uiteindelik moet bydra om vir boere hoop te gee, en 'n ganse gemeenskap te help dra. Daai voer is nou uitgebrand. En 'n mens kan maar net jouself afvra,
Hoe gebeur dit? Wat motiveer 'n mens om dit wat hy voor sy oë sien aan die brand te steek? Kom ons veronderstel hy het groot geword in 'n huis en in 'n omgewing waar hy wel bekend is met die brand van tyres. En ja, nou sien ons ook dat dit 'n deel van 'n kultuur geword om winkels te stroop. Maar om dierevoeding te gaan brandsteek sodat dit uitbrand, sodat daardie trop diere wat vandag daardie voer moes vreet, oor 'n week of wat heel waarskynlik van die honger gaan vrek, kan tog net nie sin maak. Tog is daar 'n verduideliking daarvoor. Jy skep 'n klimaat, en binne 'n spesifieke klimaat word dit aanvaarbaar om sekere dinge te doen. Dit word aanvaarbaar om goed brand te steek, ander mense leed aan te doen, om jou eie sin en wil te verwesenlik. En dis die klimaat wat vandag in Suid-Afrika bestaan. 'n Klimaat wat oor 'n lang tydperk deur 'n klomp onbevoegde, onbekwame, populistiese, politieke opportuniste geskep is. Klimaat waarvan die Engelse praat, entitlement. Ons gaan nog baie lank, baie swaar aan hierdie las dra. Sutherland se boere is sonder voer vanmôre. Dis koud vanoggend daar. Daar kom 'n koue front verby. En 'n dier wat koud kry, is net soveel meer honger. En sy baas net soveel meer moedeloos. Kan maar net 'n beroep doen op elke Suid-Afrikaner wat nog 'n greintjie selfrespek in homself oor het, om maar op sy knieë te gaan, hierdie boere in die gebed te dra, en wanneer daar dalk weer 'n noodhulp lenigingsorganisasie aan jou deur klop, en jy beskik dalk oor die vermoë om 'n bydrae te maak, doen dit gerus. Net dalk gee jy 'n boer hoop, of dalk help jy dat 'n ooi, skaapooi met 'n lammetjie, wat nou honger is en koud kry, op 'n manier gevoed kom. Hou moed Suid-Afrika, die lig sal uiteindelik die duister oorwin. Die Suid-Afrika is uiters geskok om te sien wat het nou in Sutherland gebeur met daardie geskenkte voer wat aan die brand gesteek is. Die vraag wat mens dadelik vir jouself vra is, hoe siek kan 'n land wees dat mense na sulke uiterstes toe gaan? Uit die aard van die saak weet ons nie wat se omstandighede agter die aan die brandsteek van daardie voer nie. Maar ons is besig om ons land te verloor en ons het 'n afwesige regering. 'n Regering wat werklik waar nie sy land regeer en bestuur nie, wat nie sy verantwoordelikheid nakom ten opsigte van veiligheid en 'n klimaatskep wat mense sê, maar dis die land waarbinne ek wil wees nie. En die ANC-regering moet vir homself die vraag afvra, hoe lyk die land Suid-Afrika as jy eendag met hom klaar is? Hoe wil jy moet hy lyk? En op die oomblik soos hy nou aangaan, hoe gaan hy lyk? Julle is besig om Suid-Afrika op die ashoop van die wêreldlande te gaan parkeer, waar niemand later meer met 'n tang op enige beleggingswyse na hom sal kyk nie. Ons is uiters geskok aan wat hier gebeur het in Sutherland, boere in nood, boere wat werklik op geen wyse meer amper hoop het nie, kry hulp en dan word daai voer in die brand gesteek. Ons land is siek en ons het 'n regering wat dit nie aanspreek nie. Ons sê baie dankie vir al die instansies en die rolspelers wat deurlopend uitreik na boere toe in nood, wat hulle help, wat voer, middele, geld beskikbaar stel, om dan te kyk in hoe mate kan ons die landbousektor laat lewe. Ons van die Suid-Afrika se kant het baie groot waardering daarvoor. Ons wil daai boere sê sterkte boere. Ons weet God bly in beheer en ons moet daaraan vashou. Want aan die aardse goed is daar nie meer vir ons uitkomste baie daar nie, want ons verstaan dit glad nie. So kom ons hou ons koppe hoog en ons werk vir die toekoms, want dit is waar ons heil gaan lê. Ons sê vir julle elkeen baie sterkte en ons hoop daar gaan spoedig vir julle ook uitkoms kom, ook met reën. Baie dankie. Boere groete.